Goeiemôre julle, dit is Vrydag, die week is verby. En ek hoop julle het lekker geslaap en dat julle uitsien na hierdie dag, want as hierdie dag klaar is, dan kan die meeste van ons eers so 'n bietjie naweek hou, 'n bietjie uitspan en ons kragte herwin vir 'n nuwe week wat dan voorlê. En dis lekker om weer saam met julle op die Here se stroombane te kom en so ietsie uit sy woord uit met julle vanmôre ook te deel. En vanoggend om hierdie week af te sluit, wil ek graag vir julle lees in 1 Johannes 4 en ek wil vir julle vers 11 en 12 lees. Johannes skryf hier: Geliefdes, as dit is hoe God sy liefde aan ons bewys het, behoort ons mekaar ook lief te hê. Want julle sien, bewysde liefde is weer uitdeel liefde, nê? Dis eintlik wat hierdie vers sê. En dan sê hy in vers 12: Niemand het God nog ooit gesien nie, maar as ons mekaar liefhet, dan bly God in ons en het sy liefde in ons sy doel volkome bereik. Dis amper ietsie van die leerling wat die leerder of die onderwyser geword het. Daar het 'n verskywing van rolle plaasgevind. Ek en jy het by God se voete as leerlinge gaan sit en nou stuur hy ons uit as leermeesters. En weet julle, op een of ander manier, of jy dit wil weet vandag of nie, is almal van ons onderwysers. Ongeag of ons in daardie vakgebied werk of nie, en ten spyte van die beroep waarin jy en ek staan, want mense leer altyd by mense. En hoe ouer ons raak, hoe meer leerlinge is en was daar op jou lewenslesse se kerfstok. Die vraag is eintlik dan net vanmôre, hoe lyk jou onderrigprogram? Wat dink jy leer ander mense deur jou lewe? Sien mense vir jou as iemand wat bewus is van hulle blinde kolle en iemand wat daai blinde kolle erken, die moeite doen om met 'n breër visie te lewe, of hoor hulle iets van begrip by jou? Deernis, opregte omgee in jou woorde. Voel ander mense die liefde wanneer jy aan hulle raak, as jy hulle ondersteun, as jy 'n stukkie van God se liefde uitdeel? Ja, weet julle vriende, jy moet jouself nooit onderskat in terme van die invloed wat jy op ander mense het nie. Jy is elke dag van jou lewe besig om ander mense te leer. So mag die Gees jou so vul dat ander na jou sal kyk, maar dat hulle vir God sal raak sien, dat hulle sy liefde sal beleef, dat hulle sy genade sal ervaar. Gaan lewe dan vandag as 'n leerling van die groot meester, want ander mense gaan daarvan hou en dan gaan hulle hom wil leer ken. Kom ons maak ons oë toe, dan bid ons saam. O Hemelse Vader, ek kan maar net gee wat ek van U af ontvang het. En ek kan ook net gaan uitdeel wat ek van U af kry en ek kan net gaan oorvertel wat ek van U weet. Help my om altyd 'n leerling in U hemelse skool te bly. Ek vra dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie julle. Dankie vir die kort weekie. Volgende week is ons weer voluit elke oggend. Mag julle 'n wonderlike en 'n geseënde naweek hê. Dan praat ons weer volgende week. Totsiens.